Was sag mit mir? Hebräisch 12, Vers 11. Was sag ich? Hebräisch 12, Vers 11. Und dann ist da 3. Hebräisch 12, Vers 11, Romeinen 12, Vers 11, Openbaring 12, Vers 11. Ik denk dat het woord makkelijk is om te lezen te onthouden. Dan gaan wij weer een beetje. Als ze niet. Als sommigen van mij gekomen zijn naar binnen, is dat wel 5. Hebreeërs 12, vers 11. Dan steekt dat de Heer van zinnen. En maak rechtheid paai. Nee, hè, joh. Dit moet ook gebeuren, ja, maar vers 11. Nou lijkt elke tuchtige. Nou lijkt elke tuchtige. Of dit op die oomblik nie een saak van blijdskap is nie, maar van droefheid. Later levert dit echter een vredevolle vrug van gerechtigheid vir die wat daardoor geoefen is. En wil ek het na my toe kom? Later levert dit echter een vredevolle vrug van gerechtigheid. Gerechtigheid is autoriteit. Een vredevolle vrug van grootheid van God. Grootheid van sy woord. Grootheid van sy liefde, grootheid van sy blydskap, grootheid van sy vrede. Hallo? Grootheid van wie hy is. Onthou geregtigheid. Hy, ons is die geregtigheid van God in Christus Jesus. Jy onthou om 2 Korintiërs 5, laaste vers. Ons is die geregtigheid van God alleen het in Christus Jesus. Die geregtigheid van God in Christus Jesus beteken, ons is geroep om sy skoonheid te wys. Ons is geroep om sy mooiheid te wys. Ons is geroep om te wys wie hy is. Die grootheid van God moet deur jou gesien kan word. Amen. Heilige Gees, lei ons sommer. Lied, skrif, alles. Amen. Kom ons sê die grootheid van God sal deur my lewe gesien word. Amen. Mag Heilige Gees in my lewe dan die grootheid van God openbaar. Amen. Want dit waarop ek fokus, dit is wat ek groot gemaakt het. Ons kan vandag allemaal sê, ja, God is groot. Maar die grootheid van iets in jou leven is dit wat jy op die meeste fokus. Ek sê nie, jy moet elke dag net staan en skrif. Skrif is op sê, dit is nie wat ek gesê. Maar ek moet op God kan fokus. Want ek in die situasie, hier wat sê die vir my. Kom ek in die situasie, kreeg ek by skrif, ja, oor die situasie. Kom in die oomblik en net vir die 2 sekonde sê, dankie vir jou wijs, en jy praat vir, en God sy wijs is as die dag. Hier loop jy van die kantoor na die kantoor, en het so net so 1 minuut totale gebid. En as jy daar so in die kantoor uitkom, en jy my al gebeur, dat ek van 1 plek in die ander plek beweeg, en dan sê net so 2 minuut, net in taal bid, en dan dit wat ek aanvanglik wou doen in die plek, die Heere Vader. En ek het gesê, o, die Heere het nou dit en dit verander. En het was net, maar was net hierdie alignment. So vroeg nie, my moet my sis, wanneer jy in taal is, dit, is dit net, God bring alignment. God bring alignment. Alignment. En het praat van wie, jy is geestelik, het praat van wees afhankelijk. Het praat van jy kies om afhankelijk van God te wees. En in die begin kan ek voel soos, was nou soos wat ek, is nou soos godsdienstigheid. Nee, in die begin is dit vir my vlees van godsdienstigheid, want my vlees hou nie van soeens. Die natuurlijke mens, sê die skrif, ek praat nie eens van sonde, gesonde, die natuurlijke mens neem die dinge van God nie aan nie, want dit is vir hom dwaas, sê die skrif. So ek gaan natuurlijk verkeerd is. Op een baie natuurlijke manier kan ek verkeerd is. Maar hoe meer ek leer om in die geest te wandel, hoe meer word ek my, nie tweede natuur, my eerste natuur, om in Godse wil in te beweeg, om sy goedheid te kan sien, om hom te kan groot maak, wanneer dalk nie met my goed gaan, en nie my ATM strategie, nie ek klik, ek klik, nie soos ek gaan in die groot maak, so dat ek beter voel. Net, dit word jou natuur, dat wanneer dit nie lekker gaan, dat jy sommer net voor begin groot maak. Heere, ek net hierdie geleentheid gebruik, sê, jy is goed, jy is groot. En dan weet wat ons gesê, selfs in die getuienis, wat van vandag getuienis hoor, ek wil net sê, daar is nie ouwens en veel wat weet, ek gaan vir my vrou om te getuien. So
so luister. Wat wil ons? Ek wil net sê aan die einde van die dag, in die goedheid van God, in die grootheid van God, wat ek moet kan sien, is dit my keuse dat ek my eerste natuur gaan word, soos wat ek myself disciplineer, disciplineer, en ek hou aan disciplineer, disciplineer, tot dit 'n vredevolle vrug. Vredevolle vrug beteken, het gelewe natuur. Kom ons sê, dit gebeur natuurlik. Met die vredevolle vrug van geregtigheid. Discipline lyk soos 'n saak van droefheid. Dis 'n stryd, dis 'n tyd keer, ek moet hierdie ding oorwin. En wanneer ek het hom oorwin, wanneer daar 'n vredevolle vrug van oorwinning kom. Wanneer daar 'n vredevolle vrug van geregtigheid onthou, statuur, oorwinning. Wanneer daar 'n vredevolle vrug van geregtigheid, eerste natuur, net begin. Dan weet ek, ek het begin regtig oorwin. Hallo? Wil ek nie deel waar ek altijd gesê, ek kom oordenk het soos in die troos, niks om oor te brek. Nou elke sinnetjie het so'n interessante woordje ingaan. En toe ek my hart van die Here gegee, en dit is so gepraat het, so dat ek. Sommige sê, weet jy, dit is dan maar prun lekker om die Here te doen. Jy moet al jou prun los. En jou prun daar in kan sit, so dat die Here begaan. So een week later dat een dame my so aankyk aan die kerk en so my sê, wat moet jy dit die Here van daai getuienis? Dis dalk opreg, nie ek moes nie so getuig nie, en ek moes kies om my te bekeer, en ek moes dit wat Jesus gewoonte was, totaal seker maak, ek word gearresteer. Dis ons met mekaar. En betekent is geen gewoonte, nou hulle sê selfs gewoonte soms, is uit ding wat natuurlijk kom. Daar is nie een strijd om betek hier een hulp te kry, om betek hier een opinie te koester wat nie van God af is. Dit kan natuurlijk kom. Dit is vredevol. Vredevol natuurlijk, selfde ons. Hoe kan dit natuurlijk kom? Maar wanneer jy jouself gee vir discipline, wanneer jy jouself gee om te sê, hierdie goed iets gaan ek oorwin, so dat ek succes, en succes is, ek kom natuurlijk. Ek kom natuurlijk dat ek begin bid. Ek kom natuurlijk dat ek vergeef. Ek kom natuurlijk dat ek ruimte gee. Ek kom natuurlijk dat ek genade vir my gee. Ek kom natuurlijk dat ek vir myself genade gee. Ek kom natuurlijk dat ek sê, ek gaan weer liefde gedring word en weer vrees, want die liefde in my drijf die volmaak, drijf die vrees buiten. Die volmaakte liefde in my drijf die vrees na buiten. Die blijdskap van die Here is my kracht, ek voel moedeloos, ek voel moeg, maar ek kom net natuurlijk op. Want ek het die discipline gevat om in die woord te kom. Hallo? Ek kom net natuurlijk die blijdskap van die Here. My blijdskap, nie, is emosie. Sy blijdskap oor my, dis my kracht. Dat my Vader my aangee, dat Jesus opgewonde is oor my toekomst. Dit is my kracht. Kom ons sê, dit gaan natuurlijk kom. Soos wat ek myself geef, het is dit nie. En dis wat die skrif sê, discipelskap, nee. Wat, laat ons ons haas. Volgende een. Romeine 12. Romeine 12. Wat sê ons so nie aan bidding, want ek moet ervaar die Here vir ons vanmorgen net van dit wel uitleg. Romeine 12, vers 11. Wees nie traag in die ywer nie. Wees vurig van gees. Dien die Here. Wees nie traag in die ywer nie. Wat is die ywer in jou? Die ywer in jou is God jou motiveer. Dis die eerste wat by jou opkom. Die ywer in jou is, ek doen hierdie as vir die Here. Ek doen hierdie vir die Here. Ek doen hierdie as gevolg van die Here. Ek doen hierdie omdat hy my woord en sy motivering in my is. Hallo? Dis ek om ons 2 Korintiërs 5, sê ons, die liefde van Christus dring my. God is liefde. God dring my. God motiveer my.
God is die motivering, die energie, die dryf in my. So as ek in die situasie kom, dan besluit ek, gaan die woede my dryf, gaan die moedeloosheid my dryf, gaan die omstandighede my dryf, of gaan God my dryf? Jy is nie traag in die einde, jy sal nie traag word as God jou motivering blyf. As jy jou fokus het, wat God jou motivering blyf. Ek is nou moe gewoon vir daar persoon dit en dat en dat. Want ek is nou moe gewoon ruimte te gee of genade of te vergeet. Ek, hallo? Weet jy in die 90 of dan, die duivel is even kopie kijk, ne? Nie vals 11 rand nie, want dat is die ware ding. So hy gaan ook eindig in jou sit, en jy gaan nie praat nie. Hou wat in bitterheid sit, hou wat in woede sit, weet jy, so moet jy nog traag, en daai eier, as die woede so in jou is. En ek leid, hy gaan so nie so vinnig, jy gaan nie traag ons om net te sê wat jy wil sê. Dit doen nou nog nie die hele gebeur, dit is mooi dat jy daar het. Goed. Nie traag, as ek in woedeloosheid sit, of negatief is, om so net een negatieve ding te sê, want ek voel negatief. Voel my loos en sê, ja, ek moet my hart deel, ek moet die feite op die tafel sê, maar nooit sonder die waarheid doen, nee. Feite is dis wat ek voel. Maar dis nie die eier in my leven. Die waarheid is die eier. Ek gaan nie traag wees met die eier. Ek gaan seker maak dat wat my drijf van God is. So ek kan my keuse maak al hoe meer om te sê, ek wil nie dit, ek wil dit. Maar my broer, as ek nie, my vis, as ek nie binnen hierdie ding wat hier so aangaan, net as iemand, jy fight het met iemand, of jy fight het met jouself hier binnen, jy kan gauw boog wees. Dan sal twee mense, hulle doen altyd dieselfde ding. Die een, na die tyd het energie, die ander is vrek. Het moog. Moet nie veroordeling vat dat ons moog is nie, nee. Ons lichaam word moog, waar die ywer wat in my is. Maar God jou dryf hier is. Want wat jy doen, vanuit hom, hy sal jou nooit teleerstel. Hallo? Want die ywer wat in jou brand, die vuur wat in jou brand, soos dit Jeremia sê, ek kan nie stil bly oor God, want dit brand hier binne. As ek stil bly, dan word die brand een seer brand. Hallo? Mag dit so wees? Verkeerde, is die brand van die negatieve, die brand, dit gaan nou seker weer gebeur. Die brand van, hy gaan nou weer so wees. Die brand van, waar ek hier die kiek krijg, ek wil allemaal sê, ek kiek, so moet hulle sê, nie. Want ek word eindelijk verslaafd door die ding. Maar as jy nie traag is, aan die einde van Godse liefde, weet, ek wil allemaal sê, wees verslaafd door die woord. En dit beteken jy so afhankelijk, jy kan nie daar sonder. En jou levensstijl word so, dat jy kan nie meer, wel, wat is flip in Afrikaans? Die naam van die persoon, maar is iets anders. Jy wil net uitpas. Nee, nee, dat hy gaan. Hy vat jou energie, hoe moet my sê, hy vat jou energie op in jou geest. Kom ons los vir volgende jaar, 2022. Ons het nie die tyd, ons het nie die geleentheid, ons het nie die voorreg om my energie toe te laat wat myself vernietig en ander mense kan vernietig en wat ek toelaat om wat hier uitkom. So ons met mekaar, jy sê traf die eiwe nie wees, vierig van geest, kom op die selfde weer, ons gaan nie nou daarop ingaan, dien die Here. En kom uit daar het sê, ons dien ons die Here. As ek vandag van jou vir jylle vraag, wie van ons dien die Heere? Wie gaan sê nie? Die nou nie. Maar gaan vraag die Heere, wat beteken het om die te dien? Ons is slaaf. En jy nie met iemand se slaaf. Praat jy van ander mense. Maar weet jy, wat jy doen, doen jy asof vir die Heere. Want, as jy die Heere is, slaaf, een dienaar is. Ek sê die naar van hier, hier is het, in hoeverre jy dit aan hulle gedoen het, het jy dit aan my gedoen.
sê dit my. So in die praktijk, hy sê my, hoe dien jy die lichaam van Christus? Hoe dien jy die gemeenskap? Nie van die vloek van slavernij om iets te verdien, om iets te verdien en iets te kry, en te glo jy word aan iets, dis een vloek van slavernij. Maar een voorrecht om te kan sê, ek dien die Here. Die Here sê, as jy my dien, ek was daar waar was jy, ek het dit gaan, nodig gaan waar was jy, ek was nie tronkie te my besoek, ek het, waar Here, het dit so geleer. En so ver jy het, aan hulle gedoen het, jy het aan my gedoen. Dit het ek in een woordie, praktijk gister. Kan ek jou vraag om die tijd, in die naast, in die land, in die stad, armoede is daar so'n skokkende behoefte, want alles word gespit. Niks is meer sê. Wel, soveel goed word gespit. Wil jy nie die Heere vraag, hoe in die praktijk moet ek die dien? Selfs in die tijd, en een van die dinge kan wees, maar jy moet my sê, dat jy voor God gaan en sommer een woordje van my moeder gaan kry, vir so'n 200 van jou context, jou contact. Jy gaan al nou uitgaan en 300 sê nog iets op, 300 broere uitdeel. Dat is het goed, wat een keer. En ek koop net 10 broere, en al sê dit van mense, onthou Jesus die brood van die lewe, en die brood eet, maar meer as dit, moet jy die woord van God eet. Nou, al nie sê, maar loop nie weg. Die persoon weet nie met julle, die brood so baie verskriklik nodig gehad. Maar die feit, hier kom een vreemde, dit kan nie stel, hier kom een vreemde. Ek geef jy jou brood en sê, onthou, baie meer as wat jy nou ek vir jou gee, het jy nodig om die woord van God te eet. Want die mens sal nie van brood alleen leef nie, maar van elke woord wat in die mond van God kom. Die eerste versoeking waar die held in Jesus gebring. So is net elkaar. Waar die Heere moet jy verstaan? Daar is het al gevee, dan gee ek van het iets aan het weg. Daar jylle? Jy het ook uitvoorbeeld. Baie dankie, voel baie beter. En dan gee en sê, weet jy, jy kom nie van die Bobbejaan af. Jy is gemaakt na sy beeld, na Godse beeld, en na die beeld van die Bobbejaan. Jy kom wat die sak, jy loop weg. Ach, hou doen dit so brief. Ah, die van die student het dit so geniet, hy is nie jaren terug. Ah, geef, kom en hou loop weg. Hy het geleer in die school, die jong man, die jong vrou het geleer in die verskrikkelijke slim mense sê, ons kom van Apa. Ons nou van Apa afkom, hoe kom het ons opgehou om van Apa af te kom? Dan moet ons nog steeds gebeur. Oké, kom ons vergeet. Is hier met my? Mag die Heere jou help? Dien die Heere. Bid vir haar naas. Sê die Heere, ek gaan die naas nie begin bid. Ek gaan vir hierdie persoon begin bid. Ek net begin bid. Ek gaan vir daar nie begin bid. Sit nie een vreeslijke jik op jou, godsdienstige jik op jou. Maar die Heere bemoedig mense bid vir haar. Laaste voorbeeld van hom. Werk in die stadsraad, waar die Heere gesê het, na 2 jaar weer mag, gaan betaal jou mediese beurs skuld af, en gaan door jou toe, van die Heere, hoe lang voordat ek dan 2, 3, 4 jaar bybelskool moet doen, en ek krijg een vers en dan staan, en alles was daar vir 18 maanden. Goed, van 18 maanden. En die proces, jy ken een paar interessante mense, en Robert Huysen, wat gaat in God gewoon nie, maar hy geef my lift, of sy was kort op die motorfiets, van my stak, ek doe jou uit na Silverton. En die spot verkeer. Ek het gebid, ja, is die. Die dreig het nie om so net natuurlijk te bid. Nie, is die kinder moeder gehad om te bid. Ek het selfs betek hier ervaar, soos as die Heere vir my het glimlach. Jy weet, so... Halleluja. Maar in hand, krijg net hierdie gevoel, ek moet nou intens betaal. En ek bid en daal intens. En die volgende dag kom ek daar in hierdie ouwe sê, maar hierdie ouwe is 20 ongelukke aan, die hoe hy onverskillig raak.
Hy sê, hy die grondpad, en hy slaan die standbank. En gewone benaar is gebeur, dan vloek en hy vloek sommer die een waarom jy glo. Hy sê, maar ewe stuur. Ek sê, met jyre help my. Die atlees. En hy slaan die bank en vloek nodig. Ons het daar, sorry. En hy was so geskok, dat het gebeur. Ek druk vir hom uit vraag van hy het gebeur. Hy moet van sê. Toen was hy die oomlik dat het ervaar dat het in taal. Wanneer jy in taal het, wanneer jy bid som het, op die oomlik jy dink nie aan dat jy moet bid onmiddellik. En dis hoe jy dien die Heere. Jy is daar vir daar die persoon. En jy weet nie wat die persoon nie maak. Jy weet nie of die persoon selfs in die buitenland, waar in watse land is nie. Jy weet nie wie is die persoon. Maar God weet, die Heilige Gees weet, hy kan jou gebruik. Want jy is bereid om op hom te kan fokus. Jy is bereid om sensitief in die gees te wees. Jy is bereid om, as hy dit vir jou gaan sit, daarom, gaan jy jou mond opmaak en jy gaan artikulasie gee aan iets wat absoluut nodig is. Kom ons sê, ek gaan die Heere dien. Die naaste een, Openbaring 12 vers 11. Openbaring 12 vers 11. En hulle het oorwin. Die meeste van julle ken daai skrif. En hulle het oorwin. Ons praat van die boek Openbaring, ons praat van die eindtyd, ons praat van wat gebeur in die hemele en op aarde. Hoe word alles geskik? Eerste in die hemele. Om wat God so gesê het en dan soos wat so op aarde ook sal gebeur. En God praat in die kerk in sewe briewe en sê vir die kerk wat is goed en wat is nie goed. Wat het hulle verander? Hoe moet hulle gereed wees vir sy koms? Dan praat hy van wat gebeur in die hemel. En dan wat sy skuddings gaan gebeur. En in die middel van alles, hier in die middel, is dit een van die enigste plekke ontleed in die rest van Openbaring, wat hy die uitdaging vir jou en my gee. Jy sal oorwin. In die bloed van die lam, die woord van jou getuienis, en dat jy jou lewe nie lief gehad het, tot die dood. Tot die dood. Mag die getuienis wees in jou lewe. Die getuienis is beteken, dit wat jy waarlik glo. Dis is net, iets het gebeur, en ek wil vandag die eer aan God gee. Dis nie al wat getuienis is. Dis beteken wat in die verlede ons het al so gemaakt. Getuienis is dit waarvan ek oortuig is. Hallo? Kom ons sê, ek is oortuig. En dis my getuienis. En van die getuienis wat jy leef, van jou oortuiging oorwin jy. Omdat jy oortuig is van hierdie dinge, daarom oorwin. Getuienis is nie net om te verklaar en die eer aan God te gee nadat iets gebeur het. Dis 'n radikale stap vir jou lewe. Ek is oortuig. Ek is oortuig dat geen lewe of dood, dit of dit, dat my kan skik in die liefde van God. Ek is oortuig, as God vir my is, wie kan teen my is? Ek is oortuig dat ek in Christus geseën is met alle seëninge. Ek is oortuig dat hy in my is, dat in die wêreld kom ons gaan aan. En vanuit daai oortuiging, daai getuienis wat in jou brand, leef jy in oorwinning. En jy sal oorwin, sê God. Eerst is jou getuienis is gebaseer op genade, die bloed. Dit sal oorwin in die bloed, en as gevolg van die bloed, as gevolg van God se genade, as gevolg van sy onstaflike liefde en genade vir my en jou, wat ek vat my vergifnis, ek vat oorwinning in die bloed van Jesus. Ek vat my beskerming in die vyand in die bloed van Jesus. Ek roem in die kruis, ek roem in die bloed. En vanuit daardie plek, in die woord, is ek oortuig van klomdinge. Leef ek vanuit een oortuig wat van in die hemel kom, wat die Vader my geopenbaar. Laaste een, Petrus, toe Jesus nou diep vraag, en sy disippels, wat is julle oortuig? Wie is ek? Wat is julle oortuig? Wie is ek? God vraag vir jou vandag, wat is jy oortuig? Selfs as jy maar getuienis hoor van, waar ons dank en eer aan God gee. Wat is jou oortuig? Wie is ek? Ek weet ons sê. Jy is die Christus, die Seun.
van die lewende God. En Jesus sê, op grond van daardie oortuiging, daardie rots, daardie vaste oortuiging, ja, sal ek die kerk bou. Op daardie oortuiging kan ek bou van vanuit die hemel kom. Kan ek bou dat die mandaat is van die Vader tot my lewe as die seun van God. Op daardie oortuiging kan die Heilige Gees kom en vestig wat van die Vader is. Maar leef vanuit 'n ander oortuiging en die demoniese gees kan op dit bou met alle gesag wat jy aan hom gee. Jy het aan jou geen gesag. Hy het geen gesag op jou. Onthou die voorbeeldjie van die polisman, het hy al die krag so op die stoot en naai 30 ton trok. Nee. Hy het die gesag oor die krag. Hy het die mag oor die krag. Hy mag net so. Die 30 ton moet maak, hoe? Het ons altijd gesê? Allemaal maak so. Ach, kom ons draai dit allemaal, ek doe dit. Daar is al die kracht op. Daar is die eentje die van stof. So die ding wat in jou drijf, wat jou leren kan vernietig, die ding is hoe 30 ton trok dat voel in die emoties, of goed wat in jou kan kom en volg meer. Jy sê vir my God Jesus in die naam van Jesus. Kom sê in die naam van Jesus. Ach, kan ek dit een keer so maak? In die naam van Jesus. In die naam van Jesus. En die vijand in jou omstandig en die goed wat in jou van kom sê. Jy het mag oor die kracht. Kom ons sê ek die mag oor die kracht. Die mag oor die kracht. Laat het so deze mensen.